na af. So dit is natuurlik weer tyd vir die Universiteit van Stellenbosch se woordfees wat op Vrydag die 2de Maart afgeskop het en dit duur voort tot en met die 11de Maart. Nou is beslis die plek om te wees met sowat 71000 mense wat die fees besoek en vanoggend het ons 'n skrywer saam met ons wat deel is van die fees en ons almal ken haar vir haar volwasse en kinderboeke. Sy versamel toekenninge een na die ander vir haar skryfwerk. Natuurlik praat ek van Marita van der Vyver en ook saam met ons het ons vir Dorothea van Sail, die woordfees direkteur. Dames, goeiemôre en welkom hier by ons. Hallo. Lekker mee te, Marita. Dis regtig 'n voorreg om saam met jou te kom kuier. En ek het iets uitgevind gister wat ek nooit van geweet het nie, is dat jou boek Grietskryf 'n sprokie in Chinees vertaal is. Ja, dis my groot claim to fame. Dis die eerste Afrikaanse boek gewees, dink ek, wat in Chinees vertaal is. Ek weet nie of daar nou intussen al nie. Ja. Oor ander boeke nie en in IJslandies. Dit is die ander taal wat my nogal Nou, ek dink as 'n Afrikaanse skrywer, Dorothea, ek weet nie wat jy sê nie, maar as jou Afrikaanse boek wat jy geskryf het in Chinees of IJslandies vertaal is, ek meen, dan het jy dit seker gemaak. Ja, dis 'n deurbraak. Ek dink dis fantasties, Marita. Incredible. So Marita, jy het so pas die slothoofstuk van jou heel nuutste roman klaar gemaak en ek weet daar is baie Marita van der Vyver aanhangers daar buite wat nou aan die punte van hulle stoele is en sê vertel asseblief meer. Of wat ek in hierdie stadium kan sê is dat dit ons is nog nie heeltemal seker oor die titel nie want mens werk met 'n voorlopige titel, iets moet onthou dalk, want onthou om dinge te onthou en om weg te hou. Ja. En dit is 'n Afrikaanse familiegeskiedenis wat ek vat oor omtrent 70 jaar. Dit begin in die 1930s in drie geslagte. En al die sondes wat mekaar weggesteek word en die dinge wat nie vertel word nie en so aan. En wanneer gaan ons die boek kan verwag op die rakke? Oktober. Ja. So dis nou, jy sê die boek is mens nooit klaar wanneer jy dink jy's klaar nie, want ek is nou klaar geskryf, maar nou kom my oorskryf. Ja. En die herskryf en so en ons wil graag 'n vertaling daarmee saam uitgee. En sit jy aan so? En sê ek beloof, ek kom bring die nuwe boek na Expresso toe wanneer dit uitkom. Sal jy my vra? Ja, natuurlik. Dit gaan ons ek weet daar is soveel mense wat dit sal weet. Ag, baie dankie. So Dorothea, dit is die woordfees. Ek sien jy het die eerste keer wat ek vir Dorothea gesien het vanoggend, sy sê, "Dé, hier's 'n badge. Sit dit nou aan want dit is die woordfees. Dit is hoe dit moet wees." So die Dorothea die fees se tema is groen hierdie jaar. So eerstens kom ons gesels oor die woordfees. Wat behels dit? Weet jy, die woordfees het begin as 'n skrywersfees, maar dis nou 'n nasionale kunstefees. So ons het van alles. Ons het drama, ons het musiek, ons het visuele kunste, kontemporêre musiek, klassieke musiek. Ons het 'n enorme wow-fees wat 'n hele paar duisend leerders het. Die wow-projek van die woordfees is 'n jaarprojek wat verlede jaar al 84000 mense bereik het. Die woordfees self het so 71000 feesbesoeke gehad wat hy getrek het. Nou ons is baie bly want toe ons in 2000 begin het, het ons nie dit voorsien nie. En hy groei net. Hierdie jaar is hy dink ek so 20 tot 30% groter. En is nou die 13de ene. 13de. Ons het vol sale, daar's 'n entoesiasme, daar's 'n lekker vibe. Ja. En die mense hierdie jaar moet almal iets groens aan hê. En as hulle nie moet groen na die woordfees toe kom nie, soos Marita. Ek het die groen klere nie. Maar jy het jou badge, dis ok. En onmiddellik 'n kenteken is die Afrikaanse woord. 'n kenteken. 'n kenteken wat die tema is, kom wys jou ware kleure en dit moet groen wees. Ok. Nou ons het vroeër net voor ons begin gesels het gekyk na insette oor Tebogo. Hy is deel van die Amazink Live produk sy wat deel is ook van die woordfees. Hy is 'n groentjie so te sê by die woordfees. Is daar enige ander mense waarna ons moet uitkyk hierdie jaar? Ons het die groentjies natuurlik want die jong talent, die opkomende talent is vir ons baie belangrik. En ons werk met geweldig baie teikengroepe. Ja. So ons Wow Karnaval wat verlede jaar 14000 mense getrek het en hierdie jaar waarskynlik 20000 mense gaan trek. Ja. Daar het ons ook so 'n idols kompetisie oor jong talent. En dan het ons open mic geleenthede vir die jong digters op Stellenbosch, baie studente geleenthede, die tipe dinge. Ons het 'n kinderfees, ons werk met die jong teikengroepe baie. Maar dan het ons aan die ander kant die immergroen mense, die profile wat vir ons wonderlik is. Sandra Prinsloo is een van ons immergroenes. Ja. En dan Leon Rousseau wat verlede jaar gister 81 jaar oud geword het. Ja. Op sy verjaarsdag het ons vir hom 'n profiel aangebied. Hy's nou weer immergroen. Wow. Want hy het nou weer jeugboeke soos die Fritz Deelman reeks. Ek weet nie of jy dit ooit gelees het nie. Ek het gehoor daarvan, ja.
En dan het hy ook die storiemanreeks, wat sy, hy was die vader daarvan, wat kinders leer lees het. Maar dan natuurlijk die groot verlange is sy groot boek oor Eugene Marais, die een van die wonderlikste biografieën in Afrikaans, en die groot avontuur het hy weer geskryf oor sy idee, oor die heelal en die ontstaan van mense. Jy sien die type dinge wat ons doen. Die skrywers is die hart van die feest, maar dit is so wyd soos die Heer se genade. En ons het 'n wonderlike feestkunstenaar hierdie jaar uit Londen, Paul Emslie, wat die meest fantastische dinge doen met 'n potlood en houtskool. En jy kan letterlik elke poerie, jy kan elke haar sien van die portretstudies wat hy byvoorbeeld, ons het vir Nelson Mandela 'n portret van hom, wat vir die heel eerste keer dankzij die Mandela Stichting in Suid-Afrika vertoon word op in die Woordfees. So daar is baie, daar is iets vir elke smaak. Daar is net te veel om nou te noem. Baie dankie, Dorothea. En ek weet dat daar, ek weet, as mense wil meer uitvind, woordfees.co.za is waar al die inligting is. En ook sien, dis jou programmekie daar sal. Ons het 'n bietjie koeks aangebring, hè? Ja, program. En Bob slaap so, ek gaan hier sommer hier. Kom hierdie kant ouens julle. Jou ook. En as jy so jaloers is. Ja, dis Oreo se 100ste verjaarsdag. So baie geluk aan hulle. En dankie dat julle ingekom het en kom praat het oor die woordfees. Baie kunste wat gebeur. Maar dankie dat julle ingeskakel het Suid-Afrika weer eens. Ons sien julle weer môre lekker vroeg. Totsiens. Ons is lief vir julle. Stay with Espresso and SABC3.